Welkom hier by hoofstuk 34. Dit is baie belangrik. Onthou, ons lees van baie verborgenhede in die Nuwe Testament. Ek dink daar is spesifiek 9 of 11 wat ek ook in my boek vermeld. Die interessante ding is die woordjie verborgenheid in ons Bybel en die Nuwe Testamentiese Bybel. Die verborgenheid, mysteries, het altyd te doen bykans sonder uitsondering met die kerk van Jesus Christus, of dan rondom iets wat in die Nuwe Testament geopenbaar is, wat toch een impak op die kerk het, of wat indirect met die kerk iets te doen het. In hierdie geval is dit nou baie interessant wat ons sien in 2 Timoteus 2, die verborgenheid in eindtyd gebeure. Nou, want dit is wat het nou baie interessant maak is, hoe lyk die verborgenhede van God in die eindtyd gebeure van die wêreld? En onthou, hierdie boek handel toch ook oor Bybelprofesie, nê? Ek bedoel, die tema is hoe om te navigeer deur die eindtyd. En hier in hoofstuk 34 sal jy sien, het ek vir jou 2 Timoteus 2 eers uitgedruk, en ek wil net so ietsie hier vir jou lees, wat jou aandag sal vestig op die mens van sonde, seun van die verderf, die teestander wat om bo God verhef, en bo al wat aanbidding is, en in die tempel van God sal sit. Maar wat aangrypend is, as jy aanhou moet lees, dan lees ons hierdie woorde, en nou, jylle weet wat om te hou, dit is nou die antichris, so dat hy op sy tyd geopenbaar kan word, want die verborgenheid van die ongeregtigheid is al aan die werk. So achter die skerms mysterieus in die geheimenis, waar niemand het kan sien nie, werk Satan aan 'n plan. En wat is die plan? Net totdat hy wat nou Theo uit die weg geruim is, iemand keer die verskyning van die antichrist, wat ons weet wat die kerk is, en dan sal die ongeregtige geopenbaar word. Hy wat die Here met die asem van sy mond sal verdelg en deur sy verskyning by sy wederkoms tot niet sal maak. Hy, hierdie persoon, antichrist, wie sy koms is, volgens die werking van die Satan, met allerhande kragtige dade en tekens en wonders van die leuen, met allerhande verleiding van ongeregtigheid in die siele van die wat verlore gaan, omdat hulle die kennis tot die waarheid nie aangeneem het nie. So ons lees dat in die eindtyd gaan die verborgenheid van ongeregtigheid geopenbaar word, en daai verborgenheid van ongeregtigheid in die konteks van 2 Timoteus 2 verwys eintlik na die mens van sonde, die seun van die verderf. Dit is die antichrist, die laaste heidense koning wat sy verskyning moet maak, en soos Paulus ons hier leer, hy gaan in die tempel van God sit en voorgee dat hy God is. So ek en jy verwag die verskyning van die ongeregtige in die laaste dae. Nou, ek en jy het nie nodig om die antichrist te sien nie, want ons het niks met die antichrist te doen nie. Wat ons wel weet, is wanneer ons hierna kyk, die verborgenheid van die ongeregtigheid is al aan die werk, net totdat hy wat nou teehou uit die weg geruim is, en dan sal die ongeregtige geopenbaar word. Maar is ook iets anderste. In Openbaring 17 en 18, maar vooral 17, lees ons van verborgenheid, die groot Babylon, dis ook in die eindtyd, in die 7 jaar groot verdrukking. Hierdie verborgenheid, dis 'n ander term, nie verborgenheid van ongeregtigheid nie, maar hierdie keer, verborgenheid, die groot Babylon. En hierdie verwys natuurlik nou, in die eindtyd, na hoe die wêreld godsdienst gaan lyk, die valse godsdienste van die wêreld, hoe hulle allemaal kulmineer, hoe hulle allemaal soos 'n seekat met sy tentakels, wat hulle allemaal inslurp, die New Age movements, die valse godsdienste van hierdie wêreld, alles wat heidens onrein en vals en onheilig is, die valse kerk, alles wat verkeerd is, word onder een koepel geplaas, verborgenheid, die groot Babylon, die moeder van die hoere, en van die afgode diens van hierdie wêreld. So, valse godsdienst het baie name, en hier noem die Here dit wat het is, die groot hoer in die oë van die Here. Dit het te doen met
valse godsdienst, geestelike hoerery en geestelike overspel in die laaste dae. Hoekom? Want die ware kerk is weggeneem. Die kerk van Jesus Christus is in heerlikheid opgeneem met die wegraping. Eers na dit word die antichrist openbaar, want hy is die een wat die 7 jaar verbond sluit met Israel en sy vyande, die Arabiese nasies. Hy maak vrede in die Midde-Ooste. So hierdie verborgenheid is nie Babylon nie. Babylon, die oorsprong van afgodery, dit is waar, maar dit was in die Ou Testament bekend. Maar die verborgenheid praat van een wêreld valse godsdienst in die laaste dae. En die profeet van hierdie godsdienst gaan wees die valse profeet. So is verskriklik aangrypend as ons in die skrif gaan kyk dat ons hierdie dinge alles ontdek. Dit gebeur alles in die laaste dae. So Openbaring 17, die valse godsdienst van die wêreld speel uit in die dae van die groot verdrukking nadat die ware kerk van Jesus Christus weggeneem is. En dan aangrypend lees ons ook van 'n verborgenheid van God wat volbring is in Openbaring 10. Dan lees ons, dan wanneer die engel blaas op die basuin, is die verborgenheid van God volbring. So as jy wonder, wanneer sal die verborgenheid van God volbring word, dit is wanneer die derde wee in vervulling gaan. Dit is wanneer ons in die middel van die groot verdrukking kom, en dis gedurende die dae van die 7 jaar groot verdrukking. Want wat nou moet gebeur, alles moet onder een hoof, onder Christus saamgevat word. So al die verborgenhede, al die geheimenisse van God, word tot 'n punt gebring, word tot openbaring gebring. En so wat jy in hierdie hoofstuk ontdek, in hoofstuk 34, is wanneer jy gaan kyk na die verskillende verborgenhede, soos ons ook in 'n ander hoofstuk praat, oor die verborgenheid van die kerk. Maar hier, die verborgenheid, omdat Christus die koningskap aangeneem het om as koning te heers en te regeer. Want dit lees in Openbaring 10 en ook in Openbaring 19, dat nou gaan die nasies geoordeel word en nou gaan die Here sy toren uitstort in die laaste 3,5 jaar op die goddelose nasies. En dit word nou ingelei met die verborgenhede wat volbring word. Openbaring 12, met Satan wat uit die hemel uitgewerp word. In hoofstuk 10 lees ons die verborgenheid is nou volbring. Die geheimenis is uit. Satan en sy gevalle engele word op die aarde neergewerp vir die laaste 3,5 jaar, die laaste 42 maande. Baie aangrypend. So wanneer ons hier kom, sien ons die antichrist neem sy plek, die valse profeet neem sy plek, Satan en sy gevalle engele uit die hemelruim uitgewerp. Die tyd het gekom vir die verborgenhede van God om totaal vervul te word. En dat staan ook so, dat in die dae van die stem van die sewende engel, wanneer hy blaas, dan kom die 7 engele met die 7 wraakskale. Dis die laaste plaag. En wanneer daai 7 wraakskale op die aarde uitgegiet is, dan is die verborgenheid van God volbring. Dus die verklaring van die engel in Openbaring 16 vers 17, dit is verby. So dit lei tot die finale verwoesting, hoofstuk 17 en 18, van die valse godsdienst en van Babylon, en die verskyning van Jesus Christus, die koning van die konings en die Here van die Here. En dan is al die verborgenhede van die Bybel, van die Nuwe Testament, volbring, soos hy die blye boodskap verkondig het aan sy diensknegte, die profete. So die verborgenheid in die laaste dae is die reeks gebeure in eindtyd. En as jy nou by hierdie hoofstuk kom, ek praat spesifiek van hoofstuk 34, sal dit 'n seën vir jou wees om dit alles te ontdek in die Bybel. Nou maar toe, geniet dit, tot 'n volgende keer.